Goeiemôre. Dan mijn vader gehoord wat môre sê. Môre. Dat is een heerlijke koele dag. Toen ik zo aangereikt om hier naar zo halfpad te leerde. Ik dacht, omdat ik mensen vandaag heb, dan kom ik niet weer niet meer voor die te wezen. Maar warm aangetrekt. Het is lekker om een paar koers, wat ik al gewonnen op de welkom was, dat het weer terug is. Erasmus het op zo'n vakantie gehouden, mij gelijk kon ik nooit weer terug nie. Andries, julle ook welkom weer terug, al die gesigte. Allemaal wat die saam met ons kuier vandag, kom ons vir die Here, ons ook vanmôre sal sien, lekker gaan sing, en dat ons Here groot, en dat dit met ons gaan werk. Ons is allemaal in sy hande. So kom ons begin, en dan sing ons die eerste lied, hy is die een wat ek lief het. Kom ons sing dit. Die een wat ek lief het, ons sing het uit ons hart uit. Jy sien, ek lees nou die dag een boek, wat van Teach Me Like You Mean Me. Ek wil nou die thema lees, die dag ek, dat as jy mens sing, ons sê, sing as jy dit bedoel. Sing, as jy dit bedoel, te sê, hy is die een wat ek lief het. You
Kom ons sing hier die laaste lied wat ons vir die Here vra, praat asseblief. En as ons dit sing, dat ons regtig doen, waaroor is ons hier? Ons is hier om te hoor, dat ons vir ons praat asseblief, dat ons duidelik kan hoor.